In watter opzichte moest Israël anders wees als Egypte? Ek het soveel prachtige dieptes hier ontdek. In muziek en in sang moest hulle anders wees. Hulle voorkoms moest anders geweest het. Hulle dieet moest anders geweest het. Die dag van aanbidding moest anders geweest. Hulle moest net anders geweest het, zodat hulle uitgekend kon worden in die antieke beschaving. In hierdie lesing kyk ons naar die verband tussen aanbidding op die Sabbat en voedsel. Ek het nooit besef daar is een verband tussen hierdie twee nie. Nou waarom moest hulle as monotheïste, aanbidders van een onsienlijke skepper God, anders wees, anders te eet en God op die Sabbat aanbid? Hoekom? Wel, die politieke beskawing, aanbidders van afgode, het die songod op zondag aanbid. En dit kan jy op die internet vir jouself gaan zeker maken. Nou, vorige keer, net om terug te gaan naar die boodskap, het ons gekyk naar murmurering. Hulle het hulle uit die beloofde land gemurmureer. Moet nie klaar nie. Murmurering verwoes jou en jy mis die hemel. Sê dankie pleks van klaar. Hoeveel wonderwerke het die Here verrig van het Moses die Farao gevra het om sy volk te laat trek. Jy kan gerust tel, daar is baie. Hoeveel keer het hulle die wonderwerk van die wolk in die vuurkolom elke dag die bokant hulle gesien? 45 keer. 45 keer het die Here vir hulle gewys, ek is 'n God wat na julle kan kyk. Ek gee om vir julle. Ek verlos julle en ek vat julle Kanaan toe. Eksodus 16 vers 1. Toe hulle van Elim af wegtrek, het die hele vergadering van die kinders van Israel in die woestijn Sin gekom, wat tussen Elim en Sinai lê, op die 15e dag van die tweede maand na hulle uittog uit Egypte. Dit het so bietjie anders as die pracht van die Rooi See gelyk van waar hulle gekom het. Van die prachtige see met sy atmosfeer na die barre woestijn met sy afskuwelikheid. Die lewe het sulke kontraste. Gelukkig het hulle onthou hoe God hulle in die verlede gehelp het. Is dit waar of vals? Jy het vergeet. Het grootste probleem is, ons vergeet hoe hy ons gister gehelp het. Vers 2, en die hele vergadering van die kinders van Israel het teen Moses en Aaron in die woestijn, die ou woordjie, gemurmureer. Die resept vir ongeluk in hierdie lewe, ongelukkigheid, is klaar, murmureer. Vers 3, en die kinders van Israel het aan hulle gesê, het ons maar in Egypte land deur die hand van die Here gesterwe toe ons by die vleispotte gesit en volle brood geëet het. Pateties. Want julle het ons in hierdie woestijn uitgelei om hierdie hele vergadering van honger te laat sterwe. Praat ek en jy partykeer so. Loretta, my kind, het die Here in al Israëlse woestijnbehoeftes onderneem? En stel hy in my woestijnbehoeftes belang? Ja, ons leer in die verlede om die Here te begryp. Luister wat hy vir Moses gesê het. 16 vers 4. Toe sê die Here vir Moses, kyk ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Wonder wat het Moses gedink. Dan kan die volk uitgaan en die dagmaat van elke dag insamel, sodat ek hulle kan beproef. Hier is 'n interessante woordjie. Hy beproef ons om te sien hoe sterk is ons geloof in hom. Of hulle in my wet sal wandel of nie. So wat was die toets van algehele wetsgehoorsaamheid? Ons gaan dit nou sien. Moses dink, brood uit die hemel vir 2 miljoen mense sonder 'n maal hier in die woestyn. Partykeer dink ons menslik. God is baie groot. Dit is onmoontlik. Dink jy daar is dinge wat nie vir God moontlik is in jou lewe nie? My kleinkind Menke sing, my God is so groot, so sterk en so magtig, daar is niks wat my God nie kan doen. En as hy ou kleinkie dit kan sing, wat van ons groot is, daar is niks wat hy nie kan doen nie. Hy is baie groter
altijd baie groter as my grootste probleem. En hy verlang dat ons hom moet vertrou met ons krisisse. Vers 4, brood uit die hemel, sodat ek hulle kan beproef. Nou wat is hierdie, die betekenis van hierdie woord beproef, sodat ek hulle kan beproef? En hier is 'n interessante iets. Hierdie woorde verwys na opvoeding. Elke beproeving het 'n curriculum van opvoeding. Hy wil ons iets leer. Wat was nou verkeerd met die Egiptiese manier van eet? Wat moes hulle nou bygeleer het? Die voorsiening van spesifieke voedsel in 'n nie-Egiptiese spyskaart moes die volk lei om God daardeur te vereer. Hulle moes opgevoed word met betrekking tot hoe om te eet. Het ons miskien opvoeding nodig in hierdie rigting? Nou wat is die verband tussen eet en godsdienst? En dit is 'n interessante studie op sigself. Enige tydspesifikasie met die insameling van die kos, hier is baie gesteld op tyd. Hy is 'n God van orde. Vers 5, en op die 6de dag, 1, 2, 3, 4, 5, 6, as hulle berei wat hulle inbring, sal dit dubbel soveel wees, as wat hulle dagliks insamel. Hier is iets interessants, alles met kos te doen. En wat er gebeurt is, herinner die woorde, die 6de dag. As jy moet dink, waar kom hierdie woorde die eerste keer voor, die 6de dag? Genesis 1:31. Toe sien God alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. En dan die woorde, en dit was aand en dit was môre, die 6de dag. So die 6de dag het pragtige, diep teologiese implikasies. Wat het net na die 6de dag gebeur? So Israel in die woestyn hoor 6de dag en het vat hulle gedagtes terug na die skepingsweek, die 6de dag. 2 vers 1 sê, so is dan voltooi. Die hemel, dit is nie evolvering nie, voltooi op die 6de dag en die aarde met sy ganse leermag. My God is so groot, so sterk en so magtig. Hy spreek en het was. 2. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. Hy het nie nodig miljoene jare te vat om iets te maak nie. En op die 7de dag, gerus van al sy werk wat hy gemaak het. So hy maak iets op die 7de dag. Wat het hy gemaak? Wat het die skepper gesê toe hy na sy skepingswerk gekyk het? Die tekst sê, en hy het gesien, dit was baie goed. Nou wat kan hy nog by die baie goed voeg? Is dit nie genoeg nie? Nee. Hy het die vermoë gehad om ook die heilige monument uit tyd, ter herinnering aan sy handewerk te bou. Hier bou hy 'n monument uit tyd om aan sy skepingsmag te herinner. Die kroonstuk van sy skepingsmag, die Sabbat. Ek hou van Abram Heschel sy gedagte. Hy sê, after the 6 days of creation, what did the universe still lack? Menuha. It lacked menuha. Came the Sabbath, came menuha. And the universe was complete. Abram Heschel. Nou hierdie menuha, sy betekenis kry ons in Psalm 23. Nou waters waar rus is, lei hy my heen, hy verkoek my siel. Menuha. Dit is die boodskap van die Sabbat. Rus en 'n verkoeking. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het, deur dit te maak. Hy het die Sabbat gemaak uit tyd. Tyd is onvernietigbaar. Nou, wat behels hierdie rus? God was nie moeg nie.
Die Sabbat nooi ons om rustig met hom te verkeer. En op die Sabbat wil hy rustig met ons verkeer. En wat het na die zesde dag gebeur toe hulle die twee keer soveel manne moes optel? Ons is nou terug by Israel in die woestijn. Dink jy die Israeliete het van die Sabbat geweet? Ek dink so. Oorspronkelijk was die Sabbat vir sondelose mense gegee. En nou, na hulle val, is die Sabbat weer gegee om hulle aan die feit te herinner dat God sondaars weer kan herskep. So hy kry 'n nuwe dimensie van skepper na verlosser. As die Sabbat vir Israel van ouds 'n toets van gehoorsaamheid was, wat van jou en my geestelike Israel? Is die toets nog dieselfde? Wat leer die sesde dag in die lig van vers 23 vir ons? Dit sê, toe sê hy vir hulle, dit is wat die Here gespreek het, môre is dit rusdag, kommerlose dag. Môre is dit rusdag, 'n heilige Sabbat van die Here. Wat jy wil bak, bak dit. En wat jy wil kook, kook dit. En bere vir julle alles wat oor is, om dit te bewaar tot die môre toe. Hierdie voorbereidingsdag was nie net 'n fisiese voorbereiding nie. Vrydag is ook 'n voorbereiding om die God van die Sabbat te kom geniet. Dis net die sewende dag wat 'n heilige dag genoem word. Die ander weekdae word net numeries aangegee. Eerste, tweede, derde, tot by die sesde dag. En op die sesde dag, as hulle berei wat hulle inbring, sal het dubbel soveel wees as wat hulle dagliks insamel. Spesifikasie vir Vrydag. Nou waarom het daar twee keer soveel manne op die sesde dag geval en waarom moes hulle twee keer soveel insamel? God is so bedagsaam. Alles wat hy doen, het te doen met ons geluk en ons verlossing. Toe sê Moses en Aaron aan al die kinders van Israel, vanaand, dan sê julle weet dat die Here julle uit Egypte uitgelei het. Eerste bewys dat hulle klagte aangehoor het, ja, dit gaan oor kos, kos, kos. Leef jy om te eet of eet jy om te leef? Vers 7. En môre vroeg, dan sal julle die heerlikheid van die Here sien, omdat hy julle murmurering teen hom gehoor het. Want wat is ons, dat julle teen ons murmureer, sê Moses vir die volk? As ek murmureer, murmureer ek eintlik teen hom. Daarop sê Moses, dit sal gebeur, as die Here julle in die aand vleis gee, hulle het vleis gevra, om te eet en in die môre volle brood, omdat die Here julle murmurering hoor, wat julle teen hom murmureer. Want wat is ons? Julle murmurering is nie teen ons nie, maar teen die Here. Moenie murmureer nie, julle vat God in die gesig. Die Here wou vir hulle wys dat hy vir hulle net so vol op vleis en brood in die woestijn kan gee, as wat hulle in Egypte gehad het om te eet. God wys vir ons, hy kan onderneem. Vers 9, verder het Moses met Aaron gespreek, sê in die hele vergadering van die kinders van Israel, kom nader voor die aangesig van die Here, want hy het julle murmureren gehoor. As ek murmureer, dan sê hy, kom bietjie nader. Maar waarom is die volk nader aan die Here kom voordat die kos voorsien sou word? Belangrik om bietjie na aan God te kom voor jy eet. Jy sal versigtiger eet. Om te erken dat hulle teen God gerebelleer het. Hy roep nog steeds rebelle soos ek en jy om nader aan hom te kom sodat hy ons kan genees. Hy roep ons nader aan hom. 10. En onderwyl Aaron die hele vergadering van die kinders van Israel toespreek, draal hulle na die woestijn toe en met eens verskyn die heerlikheid van die Here in die wolk. Daai wolk wat hulle elke dag gesien het, ewe skielik is dit net 'n skouspel van glans. Nou hoe danig was hierdie glorie? Het hulle al voorheen iets soortgelyk gesien? Ja. Hierdie glorie wat die goddelike teenwoordigheid gesimboliseer het, moes hulle 'n kennis van God opdoen. Sy glorie gee ons 'n kennis van hom. Hulle moes besef dat die Allerhoogste, en nie net Moses nie, hulle leier was,
zodat hulle sy naam kon vrees en sy stem kon gehoorsaam. Tyd keer oorweldig hy ons met sy goedheid, zodat ons hom kan waardeer en meer lief hê. 11 en 12. Ook het die Here met Moses gesprek en gesê, ek het die murmureringe van die kinders van Israel gehoor. Spreek met hulle en sê, teen die aand sal julle vleis eet en in die môre met brood versadig word en julle sal weet dat ek die Here julle God is. Ek lees die tekst net weer een keer. Israel het nie vleis nodig gehad nie, aangesien hulle koring van die hemel ontvang het, wat in hulle behoeftes voorsien het. Kyk jy met ons, kyk wat is gezond en nie wat ons, vir ons lekker is nie. 13 en 14. En in die aand het daar kwartels opgekom en die laar oordek. En in die morgen was daar een douwlaag rondom die laar. En nadat die douwlaag opgetrek het, het daar oor die woestijn iets gelê wat fijn en korrelrig was. Fijn soos ryp op die grond. Het jy al ryp gesien? Prachtig mooi. Dit was nie net voedsaam nie, dit was ook esthetisch. Toe die kinders van Israel dit sien, sê hulle vir mekaar, wat is dit? Want hulle het nie geweet wat het was nie. Daarop sê Moses vir hulle, dit is die brood wat die Here julle gee om te eet. O, is dit ons kos, kos in die hemel. En wat beteken die woord manna? Kom ons doen so 'n bietjie etymologie. In ou Semities beteken manna wat? Die woord wat? Die Amarna briewe van die 14e eeu voor Christus noem ook die woord manna, die enigste plek waar hy manna in die tydsgeleef genoem word. Wat is dit, sê die Septuagint, die Griekse vertaling, vir manna, wat is dit? Die uitroep manna dui op die Hebreërs se verbasing toe hulle hierdie eienaardige substans op die grond gesien het. Terwyl ek 'n studie van die manna tablette gemaak het, het ek aan die akkuraatheid van die Bybel gedink. Dit is 'n wonderlike boek. Manna word uitsluitlik in die dokumente van die middel van die tweede millennium voor Christus gebruik. Dit stem ooreen met die tyd van die Exodus. So net in Moses se dag was hierdie woord gebruik. Die verhaal van die uittog was deur Moses geskryf wat in daardie tyd geleef het en wat geweet het hoe om die woord manna reg te gebruik. Hy het 'n woord gekry om manna te beskryf. Vers 16. Dit is die saak wat die Here beveel het. Samuel daarvan in, elkeen na sy behoefte, 'n gomer, dit is so 3.4 liters, vir elke persoon volgens julle sieletaal. Elkeen moet dit neem vir die wat in sy tent is. En die kinders van Israel het so gedoen, hulle het ingesamel, die een baie en die ander min, maar toe hulle dit met die gomer meet, het hy wat baie ingesamel het, niks oorgehad nie. En hy wat min ingesamel het, het nie te min nie. Elk een, na sy behoefte, het hulle ingesamel. Dit is prachtig. En Moses het vir hulle gesê, niemand moet daarvan laat oorbly tot die môre toe nie. Hier is 'n interessante iets. Moenie dit laat oorbly tot die môre nie. Hulle het nog nooit so ontbyt gehad nie. Sjoe. Dit het uit die kombuis van die hemel gekom, dit het al die vitamine en al die voedingsware ingehaat, gemaak van God self. Die beste kos wat mense nog ooit geëet het. Ek dink die ou maar mensies, soos ek, het 'n bietjie gewig opgetel, en die ander vet mense, soos Liz de Beer, het miskien 'n bietjie gewig verloor. Die kos was net reg gewees vir die mense. Wat is simboliek, dink jy, vind ons in die tipologie van manna? En dit is so mooi, die lesse wat ons hier kan leer. Die manna wat uit die hemel geval het om Israel te voed, is 'n tipe van hom wat van God gekom het om lewe aan die mensdom te bring. Jesus is die groot manna. Johannes 6, 48 tot 50, ek is die brood van die lewe. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdaal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Hy is die manna. Ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe.
En die brood wat ek hom sal gee, is my lichaam. Ek gee dit sodat die wereld kan lewe. Tel hierdie manne op, Jesus, en eet hom. Een van God se mooi beloftes met betrekking tot die toekomstige lewe sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die verborge manna. Soos ek hier my oorwinning oor die appetit kry, gaan ek eendag eet van die verborge manna. Nou wat is dit? Die fees wat vir ons by die boom van die lewe wag, gaan ons stoutste verwagtings oortref. Daai boom se vrugte is die verborge manna wat hy vir ons hou. Om te dink jy gaan eet in ewig lewe. Wat 'n gedagte. Hoe het sommige ten opsigte van die voorskrifte met betrekking tot die manna opgetree? Die Here het gesê, "So moet julle maak." Hoe het hulle opgetree? Vers 20. Maar hulle het nie na Moses geluister nie. Sommige daarvan laat oorbly tot die môre toe. Wel, ek wil nie môre gaan optel nie, ek bere maar 'n klompie. Wat het toe gebeur? Toe kom daar wurms in en het bederwe. Daarom het Moses baie kwaad vir hulle geword. En hulle het dit môre vir môre ingesamel, elkeen na sy behoefte, en as die son warm geword het, het dit gesmelt. Nou waarom moet ons dieselfde gewoonte aankweek in die Here, om die Here en die Here dan vroeg in die môre te aanbid? Hierdie manne, waarom moet ek vroeg Christus inneem? Kontak met hom moet vroeg in die oggend gebeur, anders verloor die hemelse manne sy spesifieke smaak. Jy ontdek God op 'n unieke wyse vroeg in die môre. Gee hom jou eerste gedagtes. En watter opsig het die manne luiheid voorkom? Vroeg opstaan of honger ly? Watter ander lesse dink jy die vroeg optel van die manne geleer? Dis baie interessant. Wat is die resept vir armoede? Prediker 9, 6 tot 9 sê, hoe lang luihard sal jy bly lê? Jy al mense gesien lê? Wanneer sal jy opstaan uit jou slaap? Tjoe, as mense wat tot 11 uur in die oggend slaap. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus, so kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man aan. Luihard kan arm word. Gevolg van laat slaap, armoede is met tye die loon vir laat slaap. Moenie te veel tyd in die bed deurbring nie, jy gaan binnekort vir ewig in die graf lê. Vers 22, en op die 6de dag het hulle 'n dubbele porsie brood ingesamel, 2 gomers vir elkeen, en al die owerstes van die vergadering het gekom en dit aan Moses vertel. Toe sê hy vir hulle, dit is wat die Here gespreek het. Môre is dit rustdag, 'n heilige Sabbat van die Here. Wat julle wil bak, bak dit, en wat julle wil kook, kook dit, en bere vir julle alles wat oor is, om dit te bewaar tot die môre toe. So hier is die bevel weer 'n keer. Nou waarom wil God hê dat hulle al hierdie voorbereidings moes doen? Dit is so mooi. Nou gedurende hulle omswervinge in die woestyn, was daar elke week 'n drievoudige wonderwerk om hulle met die heiligheid van die Sabbat te beïndruk. As ek voorbereidings op 'n Vrydag maak, kan ek die Sabbat baie beter geniet. So hulle is besig in die week. Hier is 'n drievoudige wonderwerk. Op die 6de dag het daar 'n dubbele hoeveelheid manne geval. So 'n bietjie dikker gelê. Op die Sabbat, tweede wonderwerk, het daar niks geval nie. Derde ene, die gedeelte wat vir die Sabbat gebeur is, het vars gebly, maar die ander dae het dit sleg geword. Sleg geword. En hulle het dit gebeur tot die môre toe, soos Moses beveel het, en dit het nie bederwe nie, en daar het geen wurms ingekom nie. 'n Wonderwerk. Sy sit haar Sabbatporsie weg. Huisvrou, sy wonder tog of daar nie wurms sal inkom en dit later sal stink nie, want dit het al met haar gebeur. Gaan Vrydag hou tot by Sabbat? Die Sabbatoggend roep sy haar man en kinders om net te kom kyk en dit te proe en daarin te ruik. En dit was perfek.
Hoe lang het hierdie wekelikse wonderwerk voortgeduur om Vrydag die voorbereidingsdag te maak en die Sabbat as 'n heerlike dag van rus te ervaar? 40 jaar. 25:26, toe sê Moses, eet het vandag, want dit is vandag die Sabbat van die Here. Vandag sal julle dit nie in die veld kry nie. 6 dae lang moet julle dit insamel, maar op die 7de dag is die Sabbat, dan sal dit daar nie wees nie. En op die 7de dag het van die mense uitgegaan om in te samel, maar hulle het niks gekry nie. Toe sê die Here vir Moses, so lang weier julle om my gebooie en my insettinge te onderhou. Moenie op 'n Sabbat kos maak nie, maak dit op 'n Vrydag. Op 'n Sabbat wil hy met ons kuier. Gesondheid en morele wette, dit gaan saam. Eet, dit is 'n baie belangrike iets. Vers 29, kyk, omdat die Here julle die Sabbat gegee het, daarom gee hy julle op die 6de dag brood vir 2 dae. Laat elkeen bly waar hy is, laat niemand op die 7de dag van sy woonplek af weggaan nie, so die volk dan op die 7de dag gerus. Nou watter belangrike lesse kan ons van God se deernis, sy geduld en die gee van die manna leer? Pleks dat hy Israel straf, hulle het dit verdien. Daal hy neer en verduidelik vir hulle wat die doel van sy vereistes vir hulle is. Dis 'n bedagsame God. Die Sabbat was 'n heilige dag van rus, 'n goddelike geskenk waaraan hulle nie moes peter nie, en daarom dan ook die dubbele porsie kos die vorige dag. Hulle moes die dag rustig deurbring en heilige temas bedink. Val die Sabbat om aan mooi dinge te dink. Dit het gesinne die geleentheid gegee om mekaar na 'n week se aktiwiteit weer te vind. Ons verloor mekaar so vinnig in die lewe. Gebruik die Sabbat om jou huwelik en jou verhouding met die kinders weer te herstel. Die Sabbat is 'n simfonieorkes wat die skepingsmelodie in die kosmos kathedraal optower. Die melodie is aan 'n liefdevolle skepper opgedra. 31. En die huis van Israel het dit man genoem, en dit was wit soos koliandersaad, en dit het gesmaak soos heuningkoek. Verder het Moses gesê, dit is die saak wat die Here beveel het, 'n gomer vol moet daarvan bewaar word vir julle geslagte, dat hulle die brood kan sien wat ek julle in die woestyn laat eet het, toe ek julle uit die Egipteland uitgelei het. Moenie vergeet nie, Moses sê toe vir Aaron, neem 'n kruik en gooi 'n gomer vol manna daarin, 3.4 liter, en sit dit voor die aangesig van die Here neer, om dit vir julle geslagte te bewaar. Soos die Here Moses beveel het, so het Aaron dit voor die getuienis neergesit om bewaar te word. Dit is nog daar. Die woord kruik is uit die Egiptiese vertaal en dui op 'n metaalhouer. Wat se metaal dink jy is die manne ingeplaas? Hebreërs sê vir ons 9:2-3, want die tabernakel is so ingerig, die eerste waarin die kandelaar was, en die tafel en toonbrode, wat die heilige genoem word, en agter die tweede voorhangsel die tabernakel, wat genoem word die allerheiligste, waarin 'n goue wierookbak was, so dit was in 'n goue wierookbak geplaas, goud. Stel iets goddeliks voor. Waarin 'n goue wierookbak was en die ark van die verbond rondom heeltemal met goud oortrek, waarin die goue kruik met manne was en die staf van Aaron wat gebloei het en die tafel van die verbond. Gaan ons eendag die voorreg hê om God se heilige wet te kan sien? Ja, waarom is die manne en Aaron se staf en die bloeisels in die heilige ark geplaas? God se gawes is insentiewe, aansporings tot gehoorsaamheid. God se wet beloof 'n oorvloed van goeie gawes vir die gehoorsaames. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. 40 jaar lank is hulle deur hierdie wonderwerk aan die onfeilbare sorg en tere liefde van God herinner. Dit gebeur ook elke dag met ons. Psalm 87, 24, 25,
Hy het die manne op hulle laat reën. Hy het die hemel kos aan hulle gegee om te eet. Van hierdie brood uit die hemel het elkeen geëet. God het hulle oorgenoeg kos gegee. Oorgenoeg. Die Heer het 'n gesondheidsboodskap en die Sabbat gelyktydig gegee. Kom ons verlustig ons in die menuha van die Sabbat en kom ons eet terselfde tyd gesonde voedsel soos wat God wil hê ons moet eet. Liefdevolle Vader, U is so bedagsaam. Dankie vir die manne wat destyds geval het. En dankie vir Jesus se genade wat elke oggend vir ons wag om op te neem en geëet te word. Voed ons met Jesus die manna. Ons bid dit in sy naam. Amen.